Ek is Neil Brouwer, ek boer in die Ceres in Prins Alfred Hamlet omgewing met vrugte, appels, pere, perskes, pruime, pruimedante. Ons droogvrugte en varsvrugte uitvoere, ons pak self en ons droog en pak ook self. Vir boerdery, dis maar, ek sê altyd, jy kies die boerdery en die boerdery kies jou, so ek is gekose in die Karoo. En dit het al gebeur toe ek baie klein was, landbou maar my are gewees. Ek het groot geraak as 'n boer en dit is maar net my passie gewees van kleintyd af. Een eienskap wat ek graag eendag sal wil oordra aan my kinders en die mense met wie ek saamwerk, is een van my pa, is maar een van vasbyt en aanhou en uithou en altyd glimlag. Hulle sê die wêreld maar 'n bietjie donker, daar's altyd 'n silwer randjie. En dan een van my mentore, Gert Marais, wat altyd 'n oog vir detail het en altyd maar 'n bietjie ekstra insit. Die ekstra wat jy insit, sal jy altyd weer die ekstra bietjie van uitkry en wees maar net altyd presence in die oomblik waar jy is. So as 'n jong boer in Suid-Afrika is dit vir my baie belangrik dat ons die jeug en die jong mense in landbou betrokke hou. As alles daar buite moet vergaan, ons is kos en water het ons nodig om te leef. Dit is 'n industrie wat groei, dis 'n industrie met geleenthede. Ja, daar is ook uitdagings, maar die geleenthede is enorm as jy aan die regte kant staan. In die landbou word jy baie keer gedruk om buitekant jou gemaksone te wees, maar buite die gemaksone word jy gevorm en word jy geforseer om 'n bietjie anders te dink, om 'n paradigme skuif te maak of om 'n bietjie 'n kopskuif te maak, en dit lei tot gewoonlik tot groter suksesse. Betrokke te wees in die landbou, betrokke te wees by georganiseerde landbou, en jou stem te laat hoor, betrokke te wees by die bedryfsorganisasies is belangrik. En ek sou ook sê as 'n jong boer is dit ook 'n goeie plek om jouself te ontwikkel, jouself in te wortel en ook vir jouself te laat tel. Jongboer kompetisie die jaar het eintlik maar gekom met 'n paar nominasies en mense wat druk op my gesit het, maar ook was dit iets wat ek graag sou wou doen. Een, om teen myself mee te ding, om myself te kan verbeter, om te sien waar het ek gegroei die laaste tyd wat 5, 6, 7, 8, 9, 10 jaar, maak nie saak hoeveel nie. Ek dink as jy daai kopskuif gemaak het om te sien, jy kan net terug staan en kyk wat het jy gedoen, wat het jy vermag en jy is tevrede daarmee en jy voel ja, is 'n paar plekke waar jy jouself nog kan verbeter, dan is dit die oorwinning wat jy reeds behaal het en dit is maar waarna toe ek mik.